Die emotioneel gezonde leier heeft nodig om zijn werks- en levenspas af te brengen, om in lijn te komen met die hart en die leven van God. En daarom is die titel van hier die hoofdstuk in die boekie van Skazero, Bring jou werks- en levenspas af vir liefdevolle gemeenskap en een levende verhouding met God. Die meeste geestelike leiders handhaaf een oordrewe leierskapspas. Dit leidt tot geweldige spanning tussen wie ons is en waarmee ons bezig is. Aan die ene kant is die predikant opgeleid, toegerus vir koninkrijkswerk, maar aan die andere kant is het onafwendbaar om hier die gemeentes van die Here administratief te begeleid. Aan die ene kant is ons gelovig en theoloog, aan die andere kant is ons bestuurders en functioneer ons in leidinggevende rolle. Met leierskapspas bedoel ik die volgende. Een bezig wees in die gemeente en die kerk. Ik bedoel daarmee ook activiteit. En wat Skazero noem, doen vir Jesus. Die primaire doel van geestelike leiders sou in Titus 1 vers 1 as volg omskryf kon word. Ek het die opdrag ontvang om die uitverkorenes van God te lei tot die geloof en tot kennis van die waarheid. Die waarheid wat lei tot die diens van God en wat hoop gee op die ewige lewe. Leierskap en bestuurders stel die gemeente in staat om sy doelwitte te bereik en suksesvol te wees. Die primaire doel van gemeenteleiers sou heel waarschijnlijk beskryf kon word as om een gemeente sinvol en volhoubaar te bestuur. In die kerk en specifiek in die gemeente beteken verhoogde werkspas meer en toegespitste huisbesoek. Dit vra na vergadering op vergadering, vergaderings met beter uitsette. Dit vra na bezig wees met verschillende funksies en verschillende take, een rondskarrel om uiteindelijk by alles uit te kom. Verhoogde werkspas beteken dat ek 24 uur per dag, 7 dae per week en 365 dae per week beskikbaar is vir my gemeente. Ek hoor by baie van ons collega's dat hulle een sterk oopdeurbeleid handhaaf en volg in die gemeente. En dit betekent dood eenvoudig dat ek vir elke oproep en vir elke gebeurtenis beskikbaar is. Gaan kyk maar hoe lyk die jaarprogram. Daar is geen wit spasie op daai jaarprogram beskikbaar nie. Ons jaarprogramme getuig van vol en besig wees. Die sterk fokus op leierskap word net nog verder versterk deur wat ons ken as instandhoudingsbediening. Lidmate eis die tyd en die energie van die predikant en die gemeenteleiers op. Die herder kudde model waar die pastor aan die stuur en in die middel van die gemeentelike handelinge teenwoordig is, maak dit vir ons nie makkelijk nie. Navorsing toon aan dat 95% van ons gemeentewees en ons besig wees getuig van instandhouding. 95% van alles waarmee hierdie gemeente besig is, is na binne gerig. Suid-Afrika het naast Japan die hoogste uitgebrande werkerskorts in die wêreld. Hoe slaag ons daarin, collega's, om 'n werk en lewebalans te bevorder? Hoeveel van u het onlangs 'n behoorlike verlof geneem? Is nodig dat kerkrade en die kerk binnenkort sal besin oor verpligte verlof. Wanneer laas het u 'n besige dag onderbreek met 'n lekker kopie koffie? Geleentheid waar die leier en sy spanlede in ontspanne kuierarea rondom 'n koffie sit en kuier oor die punte wat ons so maklik in agenda kan opneem. Ek hoor van die Europeërs wat al meer en meer aflyn vakansies neem, nie vir 'n oproep en nie vir 'n besige epos weer beskikbaar is nie. Werksplek transformasie is nie net daar buiten, maar ook in die kerk baie baie belangrik. En uiteindelik is dit werksplek transformasie wat gaan lei tot 'n beter werk en lewe balans. My vraag aan u is,
collega, is dit vir die pastor moontlik om in een moderne samenleving so met verskillende, kom ons nie met bedieningsaktiwiteite bezig te wees, dat die begeleiding van hierdie geloofsgemeenskap buiten een liefdevolle verhouding met God om kan gebeur. Is dit moontlik om hierdie gemeente van die Here te bestuur sonder om in een lewende verhouding met God te staan? Die geestelike simptome is baie duidelik. Ons geestelike leiers val vas. Hulle is emosioneel uitgeput. 'N ongebalanceerde werk en lewebalans met al die gevolge daarvan is tekenend. Die eise wat het stel en die tol wat het eis in terme van die geestelike leiers se lewe, se huwelik, se gesin en persoon. Geestelike leiers dreig dikwels om te bedank om van hierdie emosionele lading ontslae te raak en weg te kom. Hoë vlakke van uitbranding, baie 50% van ons predikante verkeer onder druk en het selfs ook simptome van depressie. Spirituele agteruitgang aan die ander kant, geestelike moegheid en 'n lamheid by predikante, 'n onvermoë van die predikant om geestelik te ontwikkel en te groei. Daarom is dit van kritieke belang dat elke geestelike leier aan die Here sal vasbly. Op 'n manier, broers en susters, kollegas moet ons dit reg kry om rustig te raak en stil te wees. Matteus 7 vers 21 tot 23 sê nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Maar net hy wat die wil van my vader doen wat in die hemel is. Maar net hy wat die wil doen van my vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie? Deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af. Julle wat die wet van God oortree. Slegs in verhouding tot Jesus Christus en deur die krag van die Heilige Gees is geestelike groei en vrug dra moontlik. Egte vrug groei vanuit 'n lewende verhouding met en oorgawe aan Jesus Christus, ons Here. Die waarmerk van egte spiritualiteit en 'n lewende verhouding met God is natuurlik die liefde. 'N laasgenoemde vra na rus en stil wees. Dit vra na minder besig wees, minder aktiwiteit en 'n besig wees en besig wees na 'n liefdevolle verhouding met Christus. Die dryf in 'n besige en 'n dinamiese wêreld is sterk om leierskap bo liefdevolle gemeenskap met God te prioritiseer. Dit is natuurlik baie meer indrukwekkend om vir mense te sê dat ek besig is as om stil te wees en 'n bepaalde ritme te handhaaf. As geestelike leiers slaag ons moeilik daarin om rustig te raak en uiteindelik stil te wees. Die emosioneel gesonde leier maak daarom aanspraak dat 'n getransformeerde innerlike lewe jou gemeente diepgaande sal verander. Gevolglik is dit nodig dat 'n oordrewe leierskapsmodus ruimte maak vir 'n sterker, meer kontemplatiewe lewenshouding. Vir my is die woordjie kontemplatief, 'n kontemplatiewe lewenshouding, 'n moeilike begrip en moes ek hieroor 'n bietjie meer nalees. Die Latynse woordjie contemplatio sê iets van ons moet oor die woord van God nadink. Ons moet kan mediteer, kan stil raak oor die woord van God. Dit sê iets van refleksie. Dit sê iets van introspeksie doen. En sake op 'n ander vlak oordink. Liefdevolle gemeenskap met God behels inspraak en 'n oorgawe om jou lewe in en deur die Gees van God oop te stel vir die teenwoordigheid van die lewende Here. Dis 'n fokusverskywing van doen vir Jesus na saam met Jesus. Geestelike leiers benodig hiervoor struktuur en ritme om die nodige routine daar te stel, waarbinne liefdevolle gemeenskap met God kan realiseer.
My vraag aan u vandag is, op watter wyse inhibeer of bevorder my huidige werks en lewenspas my liefdevolle verhouding en gemeenskap met God? Johannes 15 vers 5 stel as volg, wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Die woordjie menoon, wie in my bly, sê iets van, jy moet kan uithou, om teenwoordig te wees, en Christus aanwesig te ervaar, om te kan aanhou, en saam met Christus te kan wandel. As ons saam met hom bly wandel, sal ons vrug dra. Dit is die beloning. Vrug is die resultaat van die teenwoordigheid van die Gees van God in die lewe van die gelowige. Pneuma is die inspirasie en die bemagtiger van geestelike werking in die lewe van die geestelike leier. Kollegas, is daar enige geloofsgroei by jou teenwoordig? Hoe gaan dit met jou siel? Hoe gaan dit met jou verhouding met God? En met siel bedoel ek, gaan dit met jou hele self? Hoe gaan dit met jou? Hoe gaan dit met jou spiritualiteit? Jou lewe met God? Jy